dit is die eerste sonderdag van 2021. Die jaar is besig om sy gang te gaan en ek groet jou hier vanuit ons huisheid waar ons nou weer in 'n strenge lockdown is. Is ons nie baie seker oor wat vir ons wag in hierdie jaar nie. En ons wonder hoe die pientjie in mekaar gaan pas. En daarom wil ek vandag met jou gesels 'n legkaart. En net jy al 'n legkaart gebou en gesien soos wat jy hom bou en die stukkies bymekaar sit, hoe duidelike word die prentjie vir jou? En net so is ons lewens, 'n legkaart wat gebou moet word en elke stukkie pasjeltjie wat bymekaar kom, wat gebou word, bepaal die prentjie, maar baie keer bou ons prentjies vanuit ons eie insigte van ons eie uh denkwyse af met ons eie vermoë en baie keer dan die prentjies wat ons uit ons eie krag bou is nie verwonge prentjie want ons het 'n verkeerde prentjie pee het en daarom moet ons die regte prentjie hê om die om om die regte prent in ons lewens te bou want jy sien baie keer wanneer mense leeggaat bou Kyk hier na die prentjie op die boks om hierdie legkaart te bou want dit is die prentjie wat jy bou. En sou dit ons ook nodig om te sien wat is die regte prentjie sodat ons die regte prentjie in ons lewens kan bou vir 2021. En Paulus kom en hy skryf so hier hier in Filippense 2 vers 5 tot 11 en ek wil dit vir julle lees en dit is die prentjie wat ons moet kry oom te pa. Hy sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie. Maar hy het homself verneemde deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneemde Hy is gehoorsaam tot in die dood ja die dood aan die kruis daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is die knie sal buig elke tong sou erken Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader As jy nou hierdie stuk kyk, kan jy sien dat dit 'n stuk is wat geskryf is van Jesus Christus wat 'n opoffering gemaak het. So 'n opoffering dat hy gedood is aan die kruis. En dit is dieselfde gesindheid wat Paulus skryf wat hierso geld wat in ons lewens moet geld. 'n Lewe van opoffering. En daarom wanneer ons 'n legkaart bou, elke stukkie wat gebou word, is 'n stukkie aan ons lewens wat ons bou. En Paulus kom en dan sê hy sy lewe wat 'n legkaart is wat gebou is. Hierdie legkaart is geskoei nie op op menslike insigte of of menslike kragte of veilse dinge wat aanloklik is nie. Nee. Sy lewe is gebou en is is vol volmaak in die proses op Christus Jesus. Sy blou puntpuntjie is Jesus Christus. En dit is 'n lewe van opoffering. En as Paulus so 'n lewe leef, hoeveel te meer met die blou draad van waarop ek en jy ons lewens bou soos wat Jesus Christus homself bysegeën het ons lewens vir Jesus ook moet bysegeën nie. Jy sien, ons het absoluut God nodig in ons lewens. Ons het absoluut sy leiding nodig in ons lewens. Ons het absoluut sy insig nodig in ons lewens. Maar hy het ook nodig dat ons ons lewens sal prys gee. Ons maniere sal prys gee. Ons wil sal prys gee. En ons prentjie sal bou op sy prentjie. En dis 'n prentjie van opoffering. Dis 'n prentjie van dat dit nie meer ek is wat Paulus skryf dit op 'n ander gedeelte. Dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat leef. En wanneer ek dan doen wanne ek kan optree, wanneer ek kan paat, wanneer ek dan reageer, gebeur dit alles op die gesindheid wat daar is by Jesus Christus. En dit is die van 'n 'n opoffering. Nie opoffering aan die wêreld of aan mense of dinge nie, maar opoffering aan Jesus Christus dat ons hele lewensgesindheid ons hele lewens piel Christus sal wees. Hy loop vir jou en vir my in hierdie tyd om Christus te wees. Maar ek en jy moet eers hierdie puntjie kry wat hy vir ons daargestel het. En wanneer ons dan in 2021 hierdie manier van leef kan leef sal ons hele lewens ai kyk ons hele lewens bestaan anders wees as die van gewone mense wat net doelloos volgens die omstandighede leef ons moet leef in God se wil vir 2021 en wat is sy wil sy wil is dat ons ons lewens sal neer lê dat ons ons wil sou prys gee sodat sy wil gestalte sal neem in ons lewens. Ja, jy's in hierdie moeilike tyd. Hoeveel te meer nie? Want jy sien, dit is jy's en hierdie tyd waar daar 'n wêreld is wat Christus meer nodig het en hoe hulle bereik sal word is deur my en jou. En daarom moet ek en jy werklik waar ons blou dood van paint nie die wies van wat ek wil hê wat ek wil doen hoe ek wil lyk nie maar die blou dood van ons lewens moet so wees dat mense sal sien Christus dat mense Christus sal hoor dat mense Christus sal beleef by ons Natuurlik is dit moeilik in hierdie tyd Natuurlik is dit nodig dat ons meer gefokus en bewus sal wees van God se krag juis in hierdie tyd om ons te help om so lewe te leef. Maar daarom het ek hierdie voorbeeld van Paulus vir jou gebring. Wat dink jy? Hy het dit maklik gehad daai tyd toe hy Christus geleef het. As jy die geskiedenis van Paulus kyk Daar sien jy 'n geskiedenis van swarky, 'n geskiedenis van spot, 'n geskiedenis van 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 tonk, 'n geskiedenis van dat hy self geslaan was, 'n geskiedenis van haat, 'n geskiedenis van eensaamheid, 'n een geskiedenis van geen toekoms nie. Maar tog het hierdie man het hy blou teks geleef op so 'n manier dat dit mense se lewens aangeraak het wat hulle het nie Paulus gesien nie maar Jesus gesien en sy wil was om die wil van die Vader te doen en Jesus te uit ليه ek wil jou aanmoedig vir 2021 so baie soos wat ons Jesus nodig het laat hy laat hy dit wat hy van ons nodig het ook kan kry en dit is juis om hom uit te leef in 'n donker ja in 'n donker tyd daar buite want jy sien kerk is nie kerk, om net 'n gebou te wees nie kerk is om Christus te wees daar waar jy is en daar waar jy beweer sodat mense Christus kan ervaar en beleef in 'n donkerheid uit. En ek wil jou aanmoedig vandag. Mag hierdie prentjie wat jy dalk gehad het wat nie Christus is nie, verdwyn. En mag Christus 'n prentjie, die prentjie wees, die blou trek wees waarvolgens jy leef vir 2021. My gebed aan jou is dat die seën van Jesus Christus saam met jou wees. Kom ons bid saam. Jeee, baie dankie. Dat waar ons in 'n moeilike tyd leef en ons weet nie wat op ons wag nie, dat Jesus se prentjie van nederigheid van opoffering in ons lewens sal toepaslik sal wees dat ons ons lewe sal opoffer vir God. Sodat my gesindheid, my lewe, my spalk, my alles Jesus Christus vir die wêreld sal wees vir 21. Here bid ek waar ons se krag nodig het waar ons leiding nodig het dat U vir ons dit sal gee. Bid ek in Jesus Christus se nou. naam. Amen.